Ons kyk na vandag se koerante en ook ander aanlyn media platforms om uit te vind wat die jongste nuuspels en Mia Spies sluit nou by ons aan om ons 'n bietjie meer daaroor te vertel en in te lig. Goeiemôre Mia. Môre julle. Mia, ons begin met Eyewitness News of EWN afgeskaalde staatsrede vanaand. So Elsa, baie belangrike dag. Dit is natuurlik een van die belangrikste gebeurtenisse op die politieke kalender en dit is die staatsrede wat vanaand 7 uur in die parlement in Kaapstad plaasvind. Dit gaan heel anders lyk as vorige jare. Dit gaan nie die glansryke geleentheid wees met die rooi tapuit en so aan nie. Vanjaar is dit baie afgeskaal. Daar gaan net 50 afgevaardigdes in die raadsaal toegelaat word en die res gaan dit op die skerm kyk saam met die res van Suid-Afrika. So dis ook die eerste virtuele staatsrede. Ons weet verlede jaar se staatsrede het plaasgevind net voor die pandemie of net so in die begin van die pandemie, maar hierdie jaar lyk dit heel anders. Bietjie goeie nuus is dat die staatsrede vanjaar nagenoeg R100,000 gaan kos. Gewoonlik het belastingbetalers meer as 2,000 of die vorige jaar sin was meer as R2 miljoen opgedok vir die staatsrede. So vanjaar is dit net R100,000 en dit gaan hoofsaaklik vir die internetverbindings vir hierdie virtuele staatsrede. So ja, daar word baie geld gespaar. Vorige jare was dit na die tyd 'n funksie. Ons weet dit was die prosessie voor die tyd, rooi tapuit. Hierdie jaar niks van dit nie. President Cyril Ramaphosa gaan die staatsrede lewer. Net 30 parlementslede van verskeie partye sal daar wees. En dan voor die staatsrede sal daar 'n kersaansteekseremonie ter ere van alle COVID-19 slagoffers in Suid-Afrika wees. So ja, hulle sê dit is Suid-Afrika is in rou. Ons sterftesyfer is al oor meer as 47,000. Ons het die 47,000 kerf verbygesteek. So daar's baie belangrike aspekte wat president Cyril Ramaphosa vanaand moet aanspreek. Dit is natuurlik, ons sit in die COVID-19 krisis. Suid-Afrika het nog nie begin met hulle enstofprogram nie. Korrupsie, ons het nou weer korrupsie gesien met skandale soos die persoonlike beskermende toerusting, daai tipe skandale, het korrupsie gaan aangespreek moet word. Ons is nog steeds in 'n geweldige ekonomiese krisis, baie erger en die gat waarin ons is dieper as verlede jaar hierdie tyd en werkloosheid is baie hoog. So ons weet ons wil nie net planne van president Cyril Ramaphosa hoor nie, want hy's baie goed met planne gee. Daar kort gedetailleerde meganismes oor hoe ons dit gaan instel en hoe ons onsself uit hierdie situasie gaan kry. Ja. En Mia, ek meen daar is dan nou ook verwys na die feit dat daar waarskynlik dan nou geen onderbrekings deur die EFF veroorsaak kan word nie. Die enigste onderbreking waaroor ons wel in die stadium bekommerd is kragonderbrekings, maar ek sien beerkrag is vandag opgeskort. So Elsa, van gistermiddag 1 uur tot vanoggend 6 uur het Eskom fase 3 beerdkrag toegepas en dit was omdat daar glo groot meganiese probleme was en hulle nie hulle noodopwekkingsreserwes kon aanvul nie. 'n Paar minute terug het Eskom op Twitter laat hoor, daar gaan nie vandag beerdkrag wees nie. Dit is, ek weet nie of dit toevallig is, maar dit ook die staatsrede is nie, want baie mense gaan die president se toespraak op hulle skerms moet kyk. So mense is nie seker of dit toeval is of nie, maar hulle sê daai noodreserwes kon aangevul word en daar gaan nie vandag beerdkrag wees nie. Die artikel wat ek vir julle gestuur het, is egter nie sulke goeie nuus nie, so mense moet maar nie die kersse en die flitsse te ver wegbêre nie, want Eskom het vroeër aan Moneyweb gesê, dit lyk asof beerdkrag, hoe ons dit nou sien, heel moontlik tot Desember saam met ons gaan wees. Ons weet, Eskom het vroeër gesê, hulle het 6 maande nodig, 'n jaar. Dit voel vir my of daai tydsraamwerk met elke media sessie net langer word. Maar nou op die oomblik lyk dit of hoe ons dit nou het weer tot Desember is. Ek dink is 'n baie slim manier om bietjie geld te maak deesdae. Mens kan dit nou begin. Die 3 van ons of die 4 van ons het 'n wetenskap dat die beerdkrag opgeskort is vir vandag tot en met so 10, 12 minute oor 10. Dan kry ons 'n verrassing en dan kan jy nou geldjie maak. Dan weet jy, gaan dit wees, jy weet op 'n tyd van die goeie nuus tot dit weer donker is. Ja, dan kyk ons wie is die naaste. So ek sê so kwart oor 10, 12 minute oor 10 gaan dan sê nee, wag. Ek dink so 10 voor 12. 10 voor 12. Okay, ek sal dan maar gaan met so hier om en by 1 uur se kant vanmiddag. Okay, Mia?
Ek dink ons gaan weer dalk 'n aankondiging hier naby die naweek kry. Ons weer is altyd die donderdag of Vrydag wat sê oor die naweek. So my geld is op donderdag of Vrydagoggend. Okay, en dis R100. So kom ons kyk wie is dan nou reg vir R100. Nie planne daarom maak nie. Dit is net bloot 'n raaiskoot. Ja, so ek het glad raaiskoot. inside info nie. Dit is my skatting. Ek moet byvoeg en sê beerkrag maak in hierdie stadium geen verskil in ons gebied nie, want gister was daar 'n kragonderbreking. Niemand weet hoekom nie. En dit het redelik lank gevat om aandag te gee aan hierdie kwessie, maar ek dink City of Tshwane kan gerus ook 'n bietjie aan hulle stelsel werk, want wanneer 'n mens dan nou bel om dit aan te meld, dan word daar bloot gesê die stelsel is nie tans aanlyn nie en 'n mens moet weer oor 'n uur of so bel. So miskien kan hulle 'n bietjie aandag daaraan gee, maar dis 'n storie vir 'n ander dag. Mia, ons gaan aan met Eskom, want ek sien Times Live berig Eskom onder Zondo se soeklig. As mens die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping dophou, is mens amper nie verbaas dat ons weer in die donker sit nie. So gister het voormalige direksielede van Eskom weer getuig, ons het al voorheen ook van hulle gehoor. En selfs adjunk hoofregter Raymond Zondo was geskok geweest, want van hierdie direksielede het gesê hulle was nie bewus daarvan dat 'n voorbetaling van 1,68 miljard rand aan die Gupta se Tegeta maatskappy gedoen is nie. So as mens dink dat direksie hierdie betaling moes binne 24 uur onderteken word, maar as mens dink dat nie eers 'n direksie weet van so astronomiese bedrag wat aan die Gupta se Tegeta Mine Resources gegaan het nie. Het hulle nie geweet wat aangaan daar nie, die probleme wat daar dan hierdie was al in 2015 wat met die bestuur daar aan die gang is, dan is mens regtig nie verbaas oor die situasie waarin Eskom op die oomblik is nie. So dit is baie interessant om die Zondo-kommissie dop te hou en te kyk hoe staatskaping en die kaping van Eskom ook oor die jare gebeur het en ook bygedra het tot die situasie waar ons nou is. Goed, ons het so 'n minuut oor Mia, so ek dink ons wil net inleidend miskien na hierdie volgende storie verwys, of ek gaan net sê, bly ingeskakel. Ons gaan hier nagesels oor die enstofprogram en dan kyk ons ook so 'n bietjie na nuus vanuit Limpopo en ek sien die Comrades Marathon het ook die lys gehaal. So bly ingeskakel vir die res van hierdie koerant en media bespreking. Ja, en op vermaak sien ek dat nou so pas ingekom dat DJ Fresh en Euphonic nou hulle kontrakte kwyt is. As radioomroepers, dit is nou maar gerugte van Januarie is van die lig af gehaal. Met aanklagte teen hulle, maar hulle kontrakte is nou nie hernie nie. Dis net maar wat gebeur, nie. Baie moeilike bedryf. Ek dink jy moet nie die maatskappy laat sleg lyk of so iets nie. Maar dit gaan nou weer groot nuus op Twitter wees vandag. Ons gaan voort met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met Mia Spies. Mia, ons kyk nou na Netwerk 24 en enstofprogram weer op dreef. Die minister van Gesondheid, Dr. Zweli Mkhize, het vroeër die week aangekondig dat die inentings van gesondheidswerkers nog steeds volgende week gaan begin, maar in plaas van die AstraZeneca-enstof gaan 'n enstof van Johnson & Johnson nou gebruik word. So ons weet die enstowwe het vroeër die maand van India, die AstraZeneca-enstowwe het vroeër die maand van India aangekom, groot opwinding en toe het navorsing gewys dat die AstraZeneca-enstof swak teen die Suid-Afrikaanse variant van die virus vaar en toe is daar geskarrel om ander planne te maak om ons gesondheidswerkers in te ent en daar is toe nou ooreengekom met Johnson & Johnson dat daar van volgende week af begin gaan word om daai enstof aan gesondheidswerkers toe te dien. Ek dink is baie belangrik dat ons enstofprogram net so vinnig as moontlik begin uitgerol word. Ons is heelwat agter sommige ander lande, maar aan die ander kant sê mense dit is dalk 'n goeie ding, want die AstraZeneca-enstof word nou al wyd gebruik oor die wêreld heen, dat die voetesleep van die regering dalk in ons guns getal het, dat ons teruggesit het en kon gesien het, dit is nie noodwendig so doeltreffend nie. So daar is heelwat ander planne in plek om onder meer nog enstowwe ooreenkomste beklink met onder meer China en Rusland om nog van die enstowwe te kry en dit sal nou deur die loop van die jaar gebeur. Ek dink die prioriteit is nou net om 'n doeltreffende enstof te kry vir gesondheidswerkers wat in die voorste linie is en dit lyk tot dusver of die Johnson & Johnson enstof effektief teen die variant is. En ek dink jy weet daar is uit die aard van die saak ook baie verskillende menings rakende hierdie spesifieke kwessie.
Ja, ons kyk na 'n News24 storie rakende 'n speelplek. Kort sê raadslid na dood van 4 kinders. 'n baie tragiese voorval wat vroeër die week plaasgevind het in Kaapstad. 4 kinders het langs die N2 hoofweg gespeel in 'n gat onder 'n brug en die sandbank het toe meegegee en al 4 van die kinders is oorlede. Daar word probeer nou baie mense het vinger gewys en gesê hoekom het hierdie kinders daar gespeel? Hoekom was daar nie ouerlike toesig nie? Die burgemeester het ook self gesê die kinders moes nie daar gespeel het op daai spesifieke plek nie. Maar een van die raadslede in die gebied het gesê daar is eenvoudig nie genoeg speelplek vir hierdie kinders nie. As jy al ooit in 'n informele nedersetting was, sal jy weet daar is nie 'n groot erf waar kinders noodwendig kan speel nie. Hy het ook gesê daar is sommige sportvelde waar baie van die volwassenes gebruik word om sokker te speel. So daar is eenvoudig nie die fasiliteite nie en dalk is dit iets waarna daar gekyk moet word is waar is veilige fasiliteite of aktiwiteite veral vir kinders wat nie nou in skool is nie. Ja, dis 'n hele ander kwessie wat mens na gekyk gaan word. Skole begin eers die 15de Februarie. Kinders moet besig gehou word en as die ouers heeldag werk, jy bly in 'n informele nedersetting, hou daai kinders hulle self besig op so 'n manier en hierdie het op 'n tragiese manier geëindig. So gemeenskapsleiers in daai gebied in Yanga vra nou vir veilige alternatiewe waar kinders veilig kan speel en hulle self besig hou. Ja, wat 'n tragiese storie. Ons kyk na Marula Media en 3 van Limpopo vas oor 40 ernstige misdade. So 3 verdagtes tussen 20 en 33 jaar oud is in hegtenis geneem in verband met 40 ernstige sake wat verkrachting, gewapende roof en inbrake insluit. So die verdagtes het die gemeenskap van die Wembe distrik getuister en hulle het veral studente aan die Universiteit van Venda en die Wembe se TVET College geteiken. En hulle is toe nou vasgetrek tydens 'n gesamentlike misdaadsintelligensieoperasie en hulle word reeds met 40 voorvalle verbind. Die polisie sê na mate die ondersoek verloop sal hulle heel moontlik met ander voorvalle in die gebied ook verbind kan word en hopelik sien mens nou 'n afname in van hierdie gewelddadige misdade in hierdie gebied wat veral studente wat bloot wil studeer, hulle wil 'n graad kry en hulle word getuister. Die oortredings is ernstig. Dit is verkrachting, gewapende roof, inbrake. So dis goed om te sien dat hierdie 3 mans in hegtenis geneem is. Hulle gaan binnekort in die hof verskyn en mens hoop dat hulle lank toegesluit sal word. Goed, dan in News24, 'n Comrades Marathon weer afgestel. Die Comrades Marathon, die wêreld se grootste ultrawedloop, is vir die 2de agtereenvolgende jaar gekanselleer weens die COVID-19 pandemie. Ons weet verlede jaar was 'n virtuele marathon gehou. Dit sal teen in 3 jaar ook gebeur wanneer mense op hulle eie areas kan hardloop. Ons weet natuurlik massas mense mag nie saam wees nie. Ek dink wat hierdie jaar nogal hartseer maak is dit sou 100 jaar gewees het. Dis 100 jaar sedert die Comrades Marathon begin het in 1921. Toe het 34 soldate gehardloop. Met die laaste Comrades Marathon wat in 2019 plaasgevind het, was al meer as 20,000 hardlopers. En ons weet dit is ook mense van alle lande af. Dit is 'n toerisme trekpleister. Dit is groot opwinding op die sportkalender. So ja, dit gaan nou weer nie hierdie jaar plaasvind nie, maar hopelik sal dit weer 'n virtuele tipe marathon wees dat mense dit op daai manier kan doen totdat mense weer die tipe byeenkomste sal kan hou. Ja. Maar geen kamera dan vir 2021 nie. Ons beweeg na buitelandse nuus. Duitsland beoog om inperkings te verleng. So dit lyk asof Duitsland se inperking tot 14 Maart verleng gaan word. Die kanselier Angela Merkel het gesê een van die redes is net, hoewel hulle infeksiekoers ook aan die afneem is en daar minder syfers is daar ook kommer oor nuwe variante wat vinniger versprei. So dit is een van die redes hoekom dit lyk asof Duitsland se se COVID-19 inperking verleng gaan word tot volgende maand. Merkel het egter gesê dat as daar 'n verslapping van maatreëls is, sal daar spesifieke instellings wees so skole, haarkappers en so aan wat geprioritiseer sal word sodat die ekonomie weer kan heropen.
Maar ja, ek dink baie keer dink Suid-Afrikaans is alleen in hierdie ding. Ons moet net besef dis die hele wêreld wat saam deur hierdie ding gaan, wat weer hoor daar's nuwe inperking. So ja, dit is hulle sit nou vir 'n bietjie langer. Ons weet van die streeksleiers, soos hier op eie bodem ook, het 'n beroep gedoen dat die inperkingsmaatreëls verslag moet word, maar dit lyk nie of dit binnekort daar gaan gebeur nie. Ek het agtergekom die laaste week op my Tinder. Weet almal wat ek in Duitsland volg. Die haartjies lyk nie goed nie. Ek het gewonder wat's fout. Nou besef ek dis daai haarkappers. Maar dit is 'n skok om te besef selfs haarkappers, weet jy, en ek dink daai perspektief, ons vergeet ons was baie bewus van die ander lande en nou en dan word ek so herinner, ek moet 'n bietjie Google en kyk wat in die ander lande gebeur, want mense besef nie, ek weet nie eens of Engeland al uit hulle sin is nie, en wat 'n geweldige streng inperking gehad het. En ons moet maar ons ding ook weer net dophou. Ja, en dan weet Ek mense, dink dit is ekskuus my, gaan jy maar? Ons weet in Suid-Afrika was daar 'n groot herrie gewees oor die alkoholverbod wat ingestel is. En ek het ook 'n interessante artikel gelees vroeër hierdie week wat gesê het watter ander lande ook hierdie tipe inperkingsmaatreëls toegepas het. So dit is nie net Suid-Afrika nie, dis nie net ons regering wat alkohol wil wegvat want hulle is moedswillig nie. Daar is redes daarvoor en ons sien dit in sommige ander lande wat ook byvoorbeeld 'n alkoholverbod gehad het die afgelope jaar. Om terug te kom by die kapsels, ek onthou die dae toe ons kykers my baie mooi laat verstaan en weet het dat ek iets aan my hare moet doen tydens die inperkingstyd en die haarkappers nog nie mag gewerk het nie, maar toe daai regulasies gelig is, as ek dit so kan sê, of die maatreëls, toe was ek dadelik by die salon gewees. Hulle het nooit gekla Henry want ek het sy hare gedoen mos in O, dalk vir ekstra natuurlijk. geld. Ja, daar in sy motorhuis. Ja. Jy elke oggend gaan aanmeld. Ja, ek dink ons moet dalk maar weer teruggaan op daai Ja. reëling. Ek meen ons het lekker gekuier ook. Ja. Ja. Ek wil daai kuif knak. Ag, maar al wat ek wil sê is net dat, jy weet, wanneer 'n mens kyk na hierdie spesifieke bedrywe, soos die haarkappers, wanneer die protokolle gevolg kan word, kan ek nie sien hoekom daar 'n probleem moet wees nie, as alles in plek is. Maar Mia, ons kyk dan ook na nog 'n storie, blou bloed pinkvoet gebore. Elsa, koningin Elisabeth se kleindogter, prinses Eugenie, het geboorte geskenk aan 'n seentjie en Suid-Afrikaners sal nie dink dis natuurlik groot nuus vir ons nie. Dis nie regtig op toepassing van ons nie, maar daar's 'n rede dat ek hierdie artikel op die lys gesit het. Wat ek het genoem, dit is natuurlik prinses Eugenie is die dogter van prins Andrew en sy voormalige vrou Sarah Ferguson, die hertogin van York. So sy het geboorte geskenk aan 'n seentjie en dit is koningin Elisabeth 94, dit is nou nog een van haar agterkleinkinders. Wat vir my interessant was van hierdie storie is die aankondiging is op haar Instagram bladsy gemaak, 'n fotootjie van die baba se handjie met 3 blou hartjies onder om te sê dis 'n seentjie. So net hoe die internet en sosiale media dinge verander het. Ons weet gewoonlik is daar ander aankondigings, veral as dit nou 'n prinses se kind is wat gebore word, aankondigings by Buckingham Paleis of amptelike aankondiging. Hierso het sy bloot soos almal anders op hulle Instagram gesê, ek het geboorte geskenk, seentjie is gesond, met net 3 blou hartjies. En ons almal weet wat dit beteken, dis 'n seentjie. Jornay, iets om by te voeg? Nee. Goed, Mia, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dit was dan Mia Spies. Dankie Mia, dankie Elsa. En in 'n ander nuus, een van my gunsteling mense in die hele wye wêreld, my gunsteling dopper, professor Fika van Rensburg, groet nou Potch na 50 jaar. Hy gaan nou aftree en hy het 'n lekker projek. Hy gaan nou in Johannesburg kom bly vir 'n rukkie. En hy't nou die kleinkinders, so ons wil net vir hom ook sê, of van my kant af, hy was een van my professors ook. Dit was nie iewers met hom gesels. Ons het 'n fantastiese onderhoud met hom gehad. Ek dink jy het dit gelei. Dan klink dit of ek 'n fantastiese onderhoud het. Hy was 'n fantastiese gas.